Spoor restaurante is so eg Suid-Afrikaans soos biltong en beskuit. Ons vind meer uit oor hulle internasionale groei en planne vir die toekoms. Ons praat oor korttermynversekering vir boere en oor veldbrande. En wat het Albert Einstein as die 8ste wonder van die wêreld benoem? Ons gee ook R190.000 se pryse weg. Dis beleggingsfokus vir beginner en veteraanbeleggers. Woensdag 31 Julie om 21:30. Moet dit nie misloop nie.